Hallo, ek is Karen van Karney Interieurs. Dis die begin van 'n nuwe jaar. Daarom, kom ons kyk vandag wat is die belangrikste en die nuutste dekortendense vir 2016. Die eerste tendens wat ek graag sal wil noem en bespreek is dat meubels met spykerbene, dunner lyne absoluut terug is in die mode. Skandinawiese styl met ligter hout, die donker hout is vir die oomblik iets van die verlede. En dan om dit te aksentueer en sterker te maak, het ons dan materiale met eenvoudige ontwerpe, skoner lyne, sagte en oop kleure. 'n Volgende punt is houtvloere. Maar nie net laminate of vinyl nie, soliede houtvloere. En as ons terugdink aan 'n sê maar 'n dekade of twee terug, het ons pragtige paveivloere gehad. So dit is absoluut sterk terug in die mode. En dan bypassend tot dit is muurpapiere wat daardie tipe vloere en die lyne pragtig optel en komplementeer. En dan goeie nuus vir die meeste van ons, klassiek is sterker as ooit. Eenvormigheid, eenvoudigheid en dan die ontwerp in 'n klassieke materiaal of 'n klassieke meubelstuk bly hoog in die mode. As ons kyk na 'n dun streepie, ook 'n breër streep en dan 'n fyn damask of 'n blompatroon in dieselfde kleur daarmee saam, is 'n wen-kombinasie. Om 'n gordyn met 'n fopblinder te doen en weer verdere detail op gordyne, pinch pleats met 'n knoopie, met 'n tosseltjie wat dalk daaraan hang. 'n Goblet of dalk 'n gordyn wat met 'n wring afgewerk is. Dis goeie nuus, dis nuwe nuus, dis klassiek. Opgewonde om te sê dat nog 'n sterk tendens in die dekorwêreld is glas en veral gekleurde glas. Dit is nie iets wat ooit in of uit die mode uit sal gaan nie. En dan daarmee saam is daar lieflike ontwerpe wat ons herinner aan hierdie glas. Murano glas wat pragtig modern is en in verskillende kleure voorkom, is hierdie materiaal pragtig om ons te herinner daaraan en dan daai glaselemente sterker te beklemtoon. So hierdie ontwerp is heerlik om te gebruik in 'n strooikussing, 'n oorgooi op 'n bed of dalk 'n loper op 'n eetkamertafel. En dit was dan ons dekorwenke vir 2016. As julle graag wil saamgesels, ons is op Twitter, Facebook en Instagram. Ons gesels baie graag saam.